Jou daaglikse CLF inspirasie. Sorg verander. En die koning sal hulle antwoord: Dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Matteus 25 vers 40. Wanneer die oordeelsdag aanbreek, sal Jesus die mense in twee groepe verdeel. Die Bybel sê hy sal die mense van mekaar skei, soos 'n wagter die skape van die bokke skei. Sommige sal hy aanneem en die ander van hom wegstuur. Jesus sê in ons teksvers dat as ons goed vir die arm en eenvoudige mense is, is dit so goed asof ons vir hom goed was. Op daardie oordeelsdag sal God weet wie opregte liefde gehad het. Dit is die mense wat God in die hemel wil hê. Probeer om elke dag vir mense rondom jou iets goeds te doen. Dan doen jy God se wil. Kom ons bid saam. My Vader in die hemel, help my om elke dag iets goeds vir my naaste te doen. Amen.